Reg, kom ons kyk na vraag 5. Na vraag 5 sê, in die diagram is AB 'n koord van die sirkel, reg, so hierdie is 'n koord met vergelyking. Hierdie is nou die sirkel se vergelyking. X kwadraat plus y kwadraat plus 6y is gelyk aan 4x plus 12. C is die middelpunt van die sirkel en D minus 1 minus 2 wat hulle nou nie daar ingesit het nie, so ek gaan dit net daar insit. Minus 1 minus 2 is die middelpunt van AB, so hulle gee vir my daai twee lyntjies is gelyk. Reg. Dan sê hulle toon aan dat C die punt 2 minus 3 is, so die middelpunt van die sirkel, en bepaal die lengte van die radius van die sirkel. Reg. Nou dis nie vreeslik moeilik nie. Hulle gee vir my hierdie sirkel se vergelyking. Nou as die sirkel se vergelyking in sy standaard vorm is wat so lyk, x minus a kwadraat plus y minus b kwadraat is gelyk aan r, dan is AB is my middelpunt van my sirkel, so dis die x en die y koördinaat van die middelpunt en OR kwadraat, ekskuus. En so dan kan ek redelik maklik die middelpunt van die sirkel net daar aflees en r net die vierkantswortel vat en die radius kry. So wat hulle eintlik wil hê ek moet doen is maar net om hierdie in standaard vorm te skryf. So kom ons doen dit. Ek het x kwadraat plus y kwadraat plus 6y is gelyk aan 4x plus 12. Nou hoop ek jy is alright met vierkantsvoltooiing, want dis wat mens doen om hierdie so in 'n vierkant te kry. So kom ons kyk gou-gou. Ek gaan hierdie x kwadraat minus 4x en y kwadraat plus 6y gaan ek hierso aan die kant skryf. Die 12 kan ek hierdie kant hou. Reg. Dan wil ek hierdie in 'n perfekte vierkant skryf. Nou dit gaan wees x minus 2 kwadraat, want ek vat die helfte van 4 is 2 en dit gaan daar wees. En dan as ek daai kwadreer, dan kry ek 4. So dan moet ek nou daai kant net gaan 4 bytel, want ek het nou hierdie kant 4 bygetel. As jy nou nie so 100% seker is van vierkantsvoltooiing nie, daar is ook video's op my YouTube kanaal wat ek mooi deur vierkantsvoltooiing verduidelik. As ek nou 'n bietjie vinnig gaan vir jou en jy het net nodig om ekstra stappies tussenin te skryf, gaan doen dit. Maar hoe gemakliker jy is met vierkantsvoltooiing, hoe beter, reg. En dan hierdie is omdat hy daar 6y is, gaan ek hierdie y plus 3 kwadraat maak, maar nou in effek het ek 9 hierby getel aan die kant, so ek moet nou net 9 aan daai kant ook bytel. Reg, so dan het ek nou x minus 2 kwadraat plus y plus 3 kwadraat is gelyk aan, en hierdie is 12 plus 4 is 16 plus 9 is 25. Reg, so dan kan ek gaan sê die middelpunt C is die punt 2 minus 3 en hy is minus 3 omdat daai 'n plus 3 is en in my vergelyking is hy veronderstel om minus te wees, so dis eintlik minus minus 3 en die radius is wortel van 25, wat dan nou 5 is. My radius is altyd 'n positiewe getal, so ek gaan nou nie eers 'n plus minus nie skryf nie. Reg, hierdie 5 lyk bietjie snaaks, kom ons maak hom mooi. Reg, dit is vraag 5.1.1. Vraag 5.1.2 sê bereken die lengte van AB. Nou dis hierdie koord hierso, afgerond tot 2 desimale plekke. Reg, nou die lengte van die koord kan ek nou, of as ek nou, ek het nie die punt A en B nie, maar as ek A en B gehad het, dan kon ek nou net die afstandsformule gebruik het, maar ek het nou nie A en B nie, en ek kan ek nou nie dink dat ek nou regtig dit gaan, ek kan dalk daai punte uitwerk, maar dit gaan my dalk 'n rukkie vat. Iets anders wat ek kan doen is ek het hierdie een punt op hierdie lyn. Daarso.
O, hierdie, omdat dit 'n middelpunt is, is hierdie mos nou 90 grade. So ek kan net die afstand van die radius gaan uitwerk. Nee, ek het die radius is 5 eenhede. So hierdie radius is 5 eenhede en dan kan ek net met my punt C wat 2 minus 3 is. 2 minus 3 is, kan ek hierdie lentetjie gaan bepaal. En dan kan ek in Pythagoras kan ek daai sytjie bepaal en dan dit net verdubbel. Reg, so dis wat ek gaan doen. Goed. Ek gaan eers nou net daai uitwerk. DC. Dan gebruik ek nou sommer die afstandformule. Is die verskil in die x'e gekwadreer plus die verskil in die y's gekwadreer. So die verskil in die x'e is 2 minus minus 1 wat 2 plus 1 is. En die verskil in y's is minus 3 minus minus 2, so plus 2. En dan gaan dit sommer in my sakrekenaar indruk. Die lig is nou weer vreeslik snaaks hier. Met verskillende tye van die dag val die lig op verskillende plekke. 3 kwadraat. Ek het dit nou 'n bietjie snaaks ingetik. En daai is minus 1 kwadraat, so plus 1 is 9 is wortel 10. Ok, so DC is wortel 10. Reg. En dan kan ek maar net gaan sê dat BC is gelyk aan 5 want is 'n radius en hulle gee nie vir my eenhede om in te werk nie, so ek gaan maar net sê eenhede soos dit. Eenhede. As hulle vir my gesê die goed is in sentimeters of so, dan skryf mens maar sentimeters. As hulle nie vir jou sê nie, dan skryf jy maar net eenhede. Reg, en dan kan ek gaan sê, okay, BD kwadraat is gelyk aan 5 kwadraat minus wortel 10 kwadraat. Dis Pythagoras. Reg, so BD is 25 minus 10 is 15. Se vierkantswortel is wortel 15. Dit help my nou nie. Okay, is wortel 15 en dan kan ek maar net sê eenhede. Is wortel 15 eenhede. Daarom is AB is gelyk aan 2BD. Want D is 'n middelpunt. D is die middelpunt. Middelpunt, dit was vir my gegee. Gegee. Reg, so daarom is AB 2 wortel 15 en dan gaan ek net dit maal met 2 en ek gaan nou net dit 'n desimaal maak, dit rond af 2 desimale na 7,5 toe. So is 7,75 eenhede. Reg. En kom ons kyk gou-gou die laaste vraag. Nou hierso is dit nou weer 'n hele nuwe sirkelvergelyking. Hulle sê bepaal die vergelyking van die raaklyn aan die sirkel x minus 1 kwadraat plus y plus 2 kwadraat. Is gelyk aan 10 by die punt minus 2 minus 1. Reg. Nou verstaan net hierdie probleem. Dis nou nie dieselfde sirkel as daai een nie. Hulle gee vir jou 'n sirkel vergelyking. Reg. En jy kan uit die sirkel vergelyking kan jy redelik maklik net die middelpunt aflees is 1 minus 2. So daai middelpunt is by 1 minus 2. Ek dink dit is dalk beter om dit op jou antwoordblad as op jou vraestel te teken. Maar jy gaan nou nie punte kry vir die skets nie, maar dit is nou net goed om net maar te sien wat gebeur. Goed, en dan by die punt minus 2 minus 1, dit gaan omtrent daarso wees dan nou. Minus 2 minus 1, is daar 'n raaklyn aan die sirkel. Reg. Goed. En hulle wil hê jy moet die vergelyking van hierdie raaklyn bepaal. Goed. Nou weet jy die radius is loodreg op hierdie raaklyn.
Goed. So ek kan net die radius, ek het mos nou twee punte daar weerskante van die radius. So ek kan die radius se gradiënt gaan bepaal en die twee gradiënte met mekaar gemaal moet vir my minus 1 gee omdat hulle loodreg is. So dan kry ek baie maklik daai lyn se gradiënt en ek het 'n punt, so dan stel ek die gradiënt in die punt in reg. So dis wat ek gaan doen. Kom ons kyk gou-gou. Ek gaan eers die gradiënt van kom ons noem maar daai punt minus 2, 1. Laat minus 2, minus 1. Kom ons noem dit, daar is nou A, B, C, D in die vorige vraag. Ek gaan dit die punt E wees. Die punt E wees. En O die middelpunt. Of die oorsprong. Die oorsprong. Dit maak het net vir my makliker om, ek sê net dit, so dat ek OE kan gebruik. In plaas van om nou hier snaaks so goed te doen, of nou die hele tyd te moet verduidelik, hierdie is die gradiënt van wat ook al. Reg, so, ek gaan nou eerstens die gradiënt van OE bepaal, is gelyk om. Die verskil in die eis is minus 2 op minus, ach, minus 2 minus minus 1, so minus 2 plus 1, die verskil in die eis op die verskil in die x is 1 minus minus 2, so dis 1 plus 2, dan is hierdie minus 1 op 3, minus 'n derde, reg. En dan kan ek gaan sê, die gradiënt van OE, maal met die gradiënt van die raaklyn, ek kon maar seker nie die gradiënt van die radius en die gradiënt van die raaklyn wat ek gesê het. Maar die gradiënt van OE maak met die gradiënt van die raaklyn is gelyk aan minus 1. Radius is mos nou loodreg op die raaklyn. Reg. En dis dan so minus 'n derde maal met m van die raaklyn. Is minus 1, so die raaklyn se gradiënt is 'n geweldige storie om dit altyd so uit te skryf. Minus 1 gedeel deur minus 'n derde is 3. Reg. En dan kan ek maar net gaan sê, ok, so in die vergelyking y gelyk aan mx plus c, het ek nou daai raaklyn se gradiënt is dit, en ek wil nou die raaklyn hier gaan uitwerk. En ek hierdie punt minus 2 minus 1 wat deur die raaklyn loop, reg, so ek gaan dit instel, minus 2 en minus 1, hierdie is minus 6, en as ek dit oorvat, dan is dit plus 6, so 6 minus 1, so C is 5. Reg, so dan het ek my lynvergelyking is 3x plus 5, reg.